Ek wil vanmôre groet weer in die wonderlike naam van ons Here Jesus. Net voordat ons gaan luister na die woord van die Here, wil ek jou graag net sien met 'n lied wat ek vanmôre op my hart het. Ek loop al hele week met hierdie een lied rond wat sê, Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Ek wonder of daar mense by die huis is vanmôre, daar waar jy sit in jou kamer of jou sitkamer, wat saam met my kan stem en sê, Here, U het my nog nooit teleurgestel nie. En daar sal ook nie 'n tyd kom wat U my sal teleurstel nie. So daarom sing ek uit my hart uit vanmôre, uit dankbaarheid vir die Here, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Sing dit saam, terwyl jy wag vir die woord, aanbid hom net, gebruik hierdie tyd saam met ons in die teenwoordigheid van die Here. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Never failed me yet. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Never failed me yet. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Hallelujah. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Amen. Dis weer vanmôre vir my voorreg om weer die woord van die Here te kan bedien. Net daar waar jy in jou huis is, vanmôre glo ek en hoop dat jy vanmôre jou besig hou met die woord van die Here. Dit is die dag wat die Here gemaak het en ons moet bly wees en ons moet juig daarin. En ek glo jy juig vanmôre in die teenwoordigheid van die Here. Net daar waar jy in die gemak van jou eie huis is, die beste plek om te wees vanmôre is met die woord van die Here besig om jou te stig en jou te bemoedig vanmôre. Nou ja, ek het vanmôre 'n kort woord wat ek met jou wil deel en 'n woord van bemoediging. Daar's niks so goed soos bemoediging wanneer jy moedeloos is nie. Daar's niks so goed soos wat iemand kom en vir jou goeie nuus gee wanneer jy slegte nuus gehoor het nie. Daar's niks wat vir jou so beter as om jou op te tel met goeie nuus wanneer jy in 'n gat is of wanneer jy voel die dinge raak te veel vir jou nie. So terwyl jy daar sit in jou huis, miskien voel jy vanmôre, dinge is te veel, dinge raak te veel. Hoor mooi, hier is goeie nuus vanmôre uit die woord van die Here uit. Die beste plek waar ek en jy goeie nuus kan kry, is uit die woord van die Here. Nou ja, ek het 'n kort woord vanmôre in Matteus 14, terwyl jy jou woord sommer blaai na Matteus 14 toe, gaan ek so 'n bietjie praat oor hierdie gebeurtenis uit die woord van die Here, en ek gaan ons net bemoedig vanmôre met die woord van die Here. Kom ons bid net saam daar waar jy is vanmôre. Here, dankie dat ons vanmôre in U teenwoordigheid kan sit, of staan of lê. Here, dankie dat ons weet vanmôre U is vanmôre teenwoordig waar ons ook al is, afgesonder van mekaar, maar die Gees van die Here bly nog steeds by ons. Here, U kan ons sonder U self nie af van ons nie. Here, U is met ons elke dag van ons lewe. En dankie vir die voorreg vanmôre om weer die woord van die Here te kan bedien en te kan hoor en luister na die woord en luister na die goeie nuus vanmôre. Ek bid daar waar ons vanmôre na U woord gaan luister, dat U vanmôre die goeie nuus in harte sal kom neerdruk, Here, dat hulle wat vanmôre luister sal ervaar hier's goeie nuus uit die woord van die Here uit vanmôre in Jesus naam. Amen.
Amen. Wat 'n voorreg vanmôre om die woord weer te kan bedien. Matteus 14 vers 22 tot 27. Kom ek lees vir u vanmôre. Dit gaan oor die gesprek of die gebeurtenis wat Jesus op die water geloop het na die disippels toe. En Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in die eensaamheid te gaan bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skei was al in die middel van die see, getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die 4de nagwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelend op die see. En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook. En hulle het geskreeu van vrees. Maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. Vers 31 sê, en Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp. Vers 32 sê, daarop klim hulle in die skei en die wind het gaan lê. En ek wil jou vanmôre bemoedig met hierdie gedeelte, dat Jesus weet en Jesus sien. Jesus weet en Jesus sien. Vers 22 sê, en Jesus het hulle dadelik gedwing om in die skei te klim, en voor hulle uitgegaan om te gaan bid, en hulle weggestuur. Nou ons almal was al in 'n situasie waar ons ongemaklik was. Ons almal was al gedwing in situasies wat seer maak. Ons almal was al gedwing om in situasies in te beweeg wat ongemaklik is en ongemaklik lyk. Soos ons almal weet, is ons almal gedwing om in hierdie afsondering in te gaan. Ons is gedwing om onsself af te sonder, gedwing om onsself toe te sluit, gedwing om een kant toe te gaan. So, ons weet wat dit is om gedwing te word in situasies wat nie lekker is nie. En hoor wat lees ek raak in hierdie paar teksverse wat ons nou gelees het. Ek lees dat die disippels was gedwing gewees in die skei. Nie deur iemand anders nie. Nie een disipel het die ander disippels gedwing nie, maar hoor mooi, Jesus het hulle gedwing om in die skei te klim. En as ek dit lees, dan beteken dit net een ding vir my. As Jesus hulle gedwing het om in die skei te klim, dan beteken dit Jesus weet. Jesus weet dat hulle in 'n storm is. Jesus weet dat hulle in 'n storm in beweeg. Jesus weet dat hulle in die skei sit en hulle is bang. Jesus weet dat hulle eenkant sit en hulle in 'n stormwind vasgekeer is. Jesus weet dat die boot en die skei waarin hulle in beweeg en in seil, dat hierdie boot vol water word. Jesus weet dat hulle in 'n krisis is wat moeilik is vir hulle om te hanteer. Jesus weet. En hier is die boodskap vanmôre vir die kerk, hier is die boodskap vanmôre vir elke kind van die Here, hoor mooi, dat Jesus weet. Baie goeie nuus vir jou vanmôre, Jesus weet. Ek weet nie, maar Jesus weet. Die regering weet nie, maar Jesus weet. Die wêreld weet nie, maar Jesus weet. En ek wil vir elke man en vrou vanmôre sê wat dalk twyfel of jy nog môre 'n werk gaan hê. Wat dalk twyfel of jy dalk nog die toekoms gaan sien. Hoor mooi, Jesus weet. Vir elke pa en ma wat twyfel vanmôre en vrees bevange is oor hulle kinders se toekoms. Hoor mooi, Jesus weet. Vir elke vrou wat vanmôre bekommerd is oor haar huis. Jesus weet. Goeie nuus vanmôre vir jou en vir my. Jesus weet. En Jesus weet vanmôre dat jy gedwing is in 'n storm. Jesus weet vanmôre dat jy nie weet watter kant toe nie. Jesus weet dat jy wil moed opgee. Jesus weet dat jy vanmôre dalk handdoek wil ingooi. Jesus weet dat jy vanmôre nie meer kan sien vir die dag van môre nie. Hoor mooi, Jesus weet. Maak jou geestelike oor oop en laat jy vanmôre die woord hoor wat sê Jesus weet dat jy vanmôre in 'n krisis vasgevang is en in die krisis ingedwing is. Jesus weet. Maar hoor mooi, wat sê vers 25? Hy sê, maar in die 4de nagwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelend op die see. Hoor wat sê Markus 6 vers 48. Markus 6:48 sê, en hy het gesien dat dit moeilik gaan met hulle, en dat hulle swaar kry, want die wind
was teen hulle gewees en hy het gesien. Nie alleen het Jesus geweet nie, maar hy het ook gesien. Hy het gesien dat dit moeilik gaan met hulle. Hy het gesien dat hulle swaar kry teen die storms. Hy het gesien dat hulle nie meer vorentoe kan gaan nie. En is dit nie goeie nuus vanmôre vir my en jou nie? Hy sien en hy weet. Hy sien en hy weet. Nou soos ons almal weet, die behoefte van die mens vandag. Die behoefte van die mens vandag is om gesien te word en om van geweet te word. As ek so vandag rondom ons kyk en ons kyk die TV nuus en ons kyk die berigte in die koerante en ons sien hoe verskillende mense en hoe verskillende groepe optogte hou en hoe hulle toi dan oor verskillende redes, dan sien ek die een groep sê ons het te min, die ander groep sê ons het te veel. Die een groep sê hulle doen te min, die ander groep sê hulle doen te veel. Hierdie een groep roep uit, hierdie ding is 'n probleem, die ander groep roep uit, daardie ding is 'n probleem. En uit hierdie uitroep hoor ek een boodskap wat geskreeu word, en hierdie boodskap is, sien ons behoeftes raak en weet van ons probleme. So dis die behoefte van die mens. Dit is belangrik vir die mens om gesien te word, en om gehoor te word, en om van geweet te word, deur die regte persone. Ek lees in Lukas 9 vers 38, en daar roep 'n man uit die skare en sê, meester, ek bid u, kyk tog na my seun, want hy is my enigste. In ander woorde, hier kom die man by Jesus, en hy sê, Here, sien tog net my seun raak. Here, weet tog net van my seun se probleem. En iewers daar buite in ons huise, en iewers in jou huis dalk vandag, sit daar ook mense wat 'n uitroep het in hulle harte wat sê, Here, sien my raak, Here, hoor van my, Here, weet van my probleem, sien my raak, Here, sien my bekommernis raak, hoor van my en weet van my probleem en van my omstandighede, sien my raak, Here. En weet jy wat? En ek lees dat Jesus die disippels raak gesien het, en toe hy hulle raak gesien het, toe hy gehoor het van hulle probleem en geweet het van hulle probleem, het Jesus nie net geweet en gehoor en gesien nie, hy het ook gereageer. Goeie nuus vanmôre vir jou en vir my, hy het ook gereageer. Die woord sê, hy het al wandelend op die see na hulle gekom. Terwyl hulle gesukkel het, toe is Jesus op pad. Terwyl hulle gestry het met 'n probleem, toe is Jesus op pad. Hy is op pad. Op pad om die storm stil te maak. Op pad om die vrees aan te spreek. Op pad om kalmte te bring. Op pad om die probleem op te los. En ek het 'n boodskap vanmôre vir jou as kerk vandag. Ek het 'n boodskap vanmôre vir jou as gelowige. Jesus is op pad. Terwyl jy sukkel met om te glo, terwyl jy sukkel vanmôre en jy stry vanmôre met 'n probleem, hoor mooi, Jesus is op pad. Terwyl jy rondrol in die hande op jou bed met vrees bevange, dan wil ek vanmôre vir jou sê, Jesus is op pad. Hy is op pad om jou storms te kom kalmeer. Hy is op pad om jou behoefte te kom voorsien. Jesus is op pad. Terwyl jy wonder of Jesus weet, hoor mooi, Jesus is op pad. Die disippels het nie geweet Jesus is op pad nie. Die disippels het nie geweet Jesus weet nie. Hulle het nie geweet dat hy hulle raak sien nie. Al wat hulle raak gesien het was die golwe. Al wat hulle raak gesien het was die sterk wind. Al wat hulle gesien het was hoe hulle boot nou besig is om te sink. En al waarmee hulle self besig gehou het, was om die water uit die boot uit te skep. Hulle het hulle self besig gehou om net aan die gang te bly, net om aan die lewe te bly. Hoor mooi, terwyl hulle besig was om te oorleef, toe daag Jesus op. Toe daag Jesus op. En dis my gebed vanmôre vir elkeen wat luister na hierdie boodskap, dat Jesus sal opdaag net daar waar jy nou is. Dat Jesus sal opdaag daar waar jy besig is om dalk somme te maak vir die toekoms. Dat Jesus sal opdaag daar waar jy dalk nou besig is om jou verliese te tel. Dat Jesus sal opdaag daar waar jy nou wonder of jy nog 'n besigheid gaan hê na hierdie lockdown, dat
my gebed is dat Jesus sal opdaag, daar waar jy nou in vrees vasgevang is, dat Jesus sal opdaag. Toe daag Jesus op. Toe daag hy op. Die woord sê, hy het opgedaag, toe dink die disippels, dit is 'n spook. Weet jy wat doen vrees vanmôre? Vrees veroorsaak dat ons iets doen wat nie normaal is nie. Vrees gaan veroorsaak dat ek en jy skreeu soos wat die disippels geskreeu het. Vrees laat ons dinge doen wat buite die normaal is. Vrees laat ons dinge doen wat nie gewoonlik gedoen word nie. Vrees laat jou dinge doen wat jy nie aan gewoond is nie. Die disippels het geskreeu. Die woord sê, hulle het geskreeu terwyl Jesus opdaag. 'n Geharde vissermanne skreeu mos nie vanuit gewoonte uit nie. En miskien is jy dalk vanmôre besig om iets te doen wat nie normaalweg gedoen word deur jou nie. Miskien praat jy dalk ook saam met hulle wat vrees. Miskien praat jy ook van moed opgee. Miskien praat jy ook van dat jou boot gaan sink. Miskien raak jy vanmôre ook aan die bewe. Hoor mooi. Miskien doen jy ook iets vanmôre wat nie normaalweg gedoen word deur jouself nie. Maar hoor mooi wat sê vers 27. Maar Jesus het met hulle begin praat. Maar Jesus het met hulle begin praat. Hierdie moet jy nou nie mis nie. Hierdie is 'n openbaring wat jy vanmôre moet hoor. Terwyl die disippels op die boot sit en hulle is besig om te vrees, hulle is besig om iets te doen wat hulle nie gewoonlik doen nie. Hulle is besig om te skreeu soos klein kinders. Toe daag Jesus op. En hoor wat gebeur hier. Die woord sê, maar Jesus het met hulle gespreek. Nee, hy sê nie, maar die spook wat hulle raak gesien het met hulle gespreek nie. Hy sê nie, maar die vrees het met hulle gespreek nie. Hy sê, maar Jesus het met hulle gespreek. Jesus het met hulle gepraat. Toe vrees begin praat, toe die spook opdaag in hulle gedagtes, toe praat Jesus met hulle. Hulle was benoud, maar Jesus. Hulle was onderdruk, maar Jesus. Hulle was vol vrees, maar Jesus. Die corona het die ekonomie kom breek, maar Jesus. Hierdie virus het ons kom laat vrees, maar Jesus. Hierdie virus het my ekonomie kom breek, maar Jesus. My huis is besig om swaar te kry. Hoor mooi vanmôre, maar Jesus. Toe daag Jesus op en Jesus praat met hulle. Laat toe vanmôre dat Jesus met jou praat. Moenie toelaat dat die spook van die golwe met jou praat nie. Moenie toelaat dat die spook van onsekerheid met jou praat nie. Moenie toelaat dat die spook van ongeloof met jou praat nie, maar laat toe dat Jesus met jou praat. Laat toe dat hy met jou praat, hoor mooi, want hy weet en hy sien. Hy weet en hy sien. En dis die goeie nuus, as hy weet en as hy sien, daag hy op. Dis my gebed vanmôre vir jou, dat Jesus sal weet en dat Jesus sal sien. Maar die beste is dat hy sal opdaag, daar waar jy sit vanmôre in jou krisis. Ons almal is bekommerd oor die toekoms. Ons is bekommerd oor ons besighede. Ons is bekommerd, gaan ons genoeg hê vir die toekoms. Maar hoor mooi, moenie dat die vrees met jou praat nie. Moenie dat die spook met jou praat nie, maar laat toe dat Jesus met jou praat. Want hoor mooi, Jesus weet en Jesus sien en Jesus gaan opdaag. Dis my gebed dat hy sal opdaag in die tyd van jou vrees. Dat hy sal opdaag in die tyd waar jy bekommerd is. Dat hy sal opdaag in die tyd waar jy besig is om handdoek in te gooi en dat hy met jou sal praat. En wanneer hy opdaag, dat hy vir jou sal sê, moenie vrees nie, hou goeie moed. Hou goeie moed. Hoor mooi, wat sê die vers? Daarom klim Jesus in die skei en die wind het gaan lê. Terwyl Jesus in die skei klim, terwyl hy in jou boot klim, terwyl hy in jou huis in beweeg, gaan die storm lê, gaan die winde lê, gaan die kalmte kom, gaan die vrees verdwyn, gaan die ongeloof verdwyn,
want hoor mooi, wanneer Jesus opdaag, kan daar niks anders gebeur as die goeie nie. Wanneer Jesus opdaag, kan niks anders gebeur as die wonderwerk nie. My gebed is dat God sal opdaag, waar jy nou vanmôre sit in vrees, dat hy sal opdaag en dat hy met jou sal spreek en sê, hou goeie moed, moenie vrees nie. En dat Jesus sal inklim en dat die storms en die winde gaan lê. Mag jy hierdie woord in jou hart vasmaak, mag jy weet dat Jesus weet, Jesus sien en hy gaan opdaag om kalmte te bring in jou lewe, in Jesus naam. Vader, dankie dat ons vanmôre hierdie woord kan vashou, om te weet dat U weet. Here, om te weet dat U sien ons raak, en om te weet dat U gaan opdaag in huise wat bekommerd is, in harte wat vanmôre ontsteld is, Here, en in harte wat vanmôre vasgevang is deur vrees, dat U sal kom en met hulle kan kom gesels vanmôre, en vir hulle kan sê, hou goeie moed, moenie vrees nie, en dat die storms gaan lê vanmôre in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy vanmôre hierdie woord gevat het, en mag jy beweeg met hierdie woord, gaan hierdie week in en weet, dat Jesus weet, Jesus sien, en hy gaan opdaag, en hy praat met jou en sê, moenie vrees nie, en die winde en die storms gaan lê, in Jesus naam. Amen.